Ek wil vandag met jou gesels oor hoe sekere goed in ons lewens 'n groot impak in die wêreld en in ander mense se lewens maak. Klein dingetjies wat 'n groot impak kan maak wat ons nie besef nie. Wat hierdie impak 'n hele persoon se wêreld kan verander, maar klein dingetjies ons wêreld ook kan verander. Byvoorbeeld, as jy in die straat afloop en jy gee vir iemand 'n smile, groet hom, groet haar, en dit daai hele persoon se wêreld verander. Maar dalk is daai persoon so bedruk op pad na iets wat hom sy hele lewe gaan kos of gaan verander, en jy smile en dit verander op daai oomblik daai persoon sy hele gemoedstoestand. Ek wil vir jou 'n teksvers lees in Spreuke 3 vers 3 tot Spreuke 3 vers 9 tot 10 wat sê: eer die Here met jou rykdom, met die beste deel van jou volle oes, dan sal jou graanskure oorvol wees en van nuwe wyn sal jou perskuime oorloop. Nee, ek gaan nie vandag gesels oor geld te goed nie, maar dit is belangrik dat hierdie teksvers daaroor praat, want geld en dit wat so naby aan ons betrokke is, want almal van ons het geld en hierdie dinge nodig om te oorleef. En nou praat hierdie teksvers met dit wat so naby aan ons is, en dan sê hy, daardie goed, eer die Here. En wat hierdie teksvers vir my highlight is dat nie net daardie soos geld ons die Here moet eer nie, maar dat ons alles in ons lewens, selfs dit wat so naby aan ons is, die Here moet eer. Want selfs dit het 'n impak in die lewe. Ons is geroep, of ons is geroep om die regte ding te doen. As jy vandag 'n kind van die Here is en jy is 'n belydende Christen, is ons geroep om die regte ding te doen. En in 'n wêreld wat ons so gebombardeer word, waar mense, die massa, nie die regte ding doen nie, is dit so maklik om in daardie rat in te val, om saam met die vloei net verkeerd te doen en aan te gaan. Maar ons is geroep om die regte ding te doen. Selfs die klein dingetjie wat jy dink geen impak het nie, daai dingetjie te doen, want eintlik het dit 'n so groot impak in hierdie wêreld. Almal ken die akteur en die hofstoeier Dwayne Johnson. En hy vertel in 'n tyd toe hy jonk was, ek dink hy sê dit was hierso by 11 jaar oud het hom 'n paar jaar daar voor en na was hulle baie arm. En hy vertel hoe hy by 'n sekere winkeltjie sjokolade gesteel het, omdat hulle so arm is. En na 'n paar jaar, toe het nou goed gaan met hom, toe gaan hy terug na hierdie winkeltjie toe, en hy het so half 'n berekening gemaak van wat dit sou gekos het van al die verlies wat hierdie mense sou gelei het. En hy met die mense praat, en is toe nie oorspronklike eienaars en diese familie en kinders of so. Toe hy vir hulle die story vertel, toe sê hulle, nee, is ok, jy hoef nie te waai daaroor nie. Hulle het eintlik gelag oor, toe sê, nee, dit is net reg om die regte ding te doen. En baie keer moet ons as Christene die regte ding doen. Want jy sien, wanneer ek iets reg doen, gebeur daar iets in God se koninkryk. Is dit 'n oorwinning vir God se koninkryk? Is dit, maak dit God se koninkryk bekend op daai oomblik daar waar ek is? Want God se koninkryk staan vir geregtigheid, staan vir om die regte ding te doen. Al is dit hoe klein. Ek is nie seker wat hierdie akteur se waar hy staan in die lewe en wat is sy geloofsbelydenis of wat ook al nie. Maar wat ek wel weet is, deur sy optrede
het hy 'n impak in daardie mense se lewens gedoen. Hoeveel te meer moet ons nie sulke impakte maak in mense se lewens as Christene nie. Geeslikheid en geesgevuldheid is nie net om kerk te praat en dogma te probeer verkondig nie, maar is om werklik waar deernis en 'n liefde aan andere te wys en te leef. Dit is wat waarlike geeslikheid en geesgevuldheid is. Is nie om opgeblaas te wees met woorde nie, maar dit is om doelgerig, konsekwent, 'n leefwyse te leef van liefde en deernis aan ander mense. Dit is wat die impak in ander mense se lewens maak. Dit is waarna toe God ons roep. Dit is waarna toe ons onsself moet laat leef in hierdie lewe. Al is jy die enigste een wat die regte ding doen, doen dit, want dit is hoekom jy geroep is. Dit is hoekom jy 'n kind van God is. Om doodgewone aksies en woorde met vergifnis en deernis aan ander te gee, bou meer genadebre na ander mense toe, as om vir mense te vertel hoe wonderlik en hoe groot Christen jy is. Laat ons aksies, laat ons wees wie ons geroep is, dit harder spreek. Want jy weet, mense word so gebombardeer met woorde, met leefwoorde. Mense word so gebombardeer met sosiale media, met teksversies en al die dinge. Maar is dit nie tyd dat die teksversies 'n realiteit in die mense se lewens word, wat dit so post op Facebook en Instagram en sovoorts nie? En ek wil vandag vir jou uitnooi. Al dink jy daai klein dingetjie wat jy doen in iemand se lewe of in jou lewe of rondom jou community waar jy beweeg, het geen invloed nie. Wil ek jou aanmoedig, selfs daai klein dingetjie wat almal miskyk, kan 'n groot effek nie net in jou lewe nie, maar in ander se lewe bring. En mag ons gebruikbaar ten alle tye vir God wees, want ten alle tye is ons geroep om die regte ding te doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons geroep is. Dankie Here dat ons die regte ding kan doen en moet doen in 'n wêreld wat so te mekaar en donker lyk, en dit lyk of dit al hoe erger raak. En mense trots is om die verkeerde te doen. Mag ons wat geroep is die regte ding doen, selfs in die klein dingetjies, sodat God se koninkryk uitgebrei en vereer sal word. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.